Goeiemiddag, vriende. Dit is ons vyfde week van Kom stap 'n entjie saam. Nou ons is elkeen op pad ergens heen. En ons elkeen stap in 'n rigting en ons weet nie altyd waar hierdie pad gaan uitkom nie. Ek onthou baie jare gelede het ek na 'n praatjie geluister wat baie bekend geraak het op die internet van Steve Jobs, wat die titel gehad het van Connecting the Dots. Nou, hy het dit op sy eie wêreld en sy eie lewe van toepassing gemaak. Ek wil vandag vir jou sê dat daar is altyd twee stories. Daar is jou storie waarmee jy elke dag mee besig is. Dis 'n storie waarin jy partykeer jouself op die skouer wil klop, ander kere wil jy so 'n bietjie jammer voel vir jouself dat dinge nie gebeur soos wat jy dit graag wil hê nie. Maar bo oor daardie storie is God besig met 'n storie in my en in jou lewe. Elkeen van ons is deel daarvan. En wanneer ons vir God toelaat om sy storie in ons lewe vir ons helderder te maak, dan word dit vir ons 'n bietjie makliker om die uitdagings van hierdie week te kan hanteer. Nou, wanneer ek en jy gaan kyk na hierdie storie waarmee God met ons besig is, dan kan ons van een ding baie baie seker wees, dat God het vir ons baie lief en hy wil graag 'n mooi pad met my en jou saamloop. En hy wil sien dat ons groei. Hy wil hê ons moet bo uitkom. Maar daardie bo uitkom is nooit ten koste van ons verhouding met hom nie. Hy wil hê dat ons verhouding met hom in die heel eerste plek sal gedei. Want die Bybel leer vir ons, hy is 'n jaloerse God en dis wat dit eintlik beteken, dat God sê, ek is jaloers oor hierdie verhouding met jou. En ek wil alles doen wat moontlik is om jou te help om by my uit te kom. Ek hoop jy gaan hierdie week, as jy na jou eie storie kyk en dalk so 'n bietjie trots voel of dalk so 'n bietjie neerslagtig raak, dat jy vir 'n oomblik net sal stil word en sê, maar God is ook besig met my. En die storie wat hierdie week afspeel of afgespeel het, is 'n storie waarmee die Here met my en met jou besig is. Laat ons dan maar 'n paar oomblikke elke dag miskien stil raak en sê, Here, wat is u storie waarmee u besig is om my nader te trek na u toe? En mag dit vir jou by sy voete bring. Mag dit 'n mooi, mooi week wees wat vir jou voorlê.